'n Klein voorbeeld daarvan is, ek was in my tweede jaar was ek genomineer vir 'n Fleur de Kaap. Ek bel vir my ma, ek is soos, "Ma, ek is genomineer vir 'n Fleur de Kaap," en net daar oor die foon raak sy hartseer en sy sê, "Ah, my seun, ek is so trots op jou. Ons is almal so trots op jou. Waar kan maar dit sien?" En ek sê, "Dis in die koerant, ma," en ek kom sê, "Okay, baie dankie. Ek gaan nou vir jou pa sê jy moet dit gaan koop." En toe ek nou sê, "Okay, maar ek moet nog gaan." Sy sê, "Okay, tot maar ma is baie trots op jou. Dis baie goeie nuus. Maar voor jy gaan, Boeta, sê gou net vir my, wat is Fleur de Kaap?" Dit was vir my net 'n teken van hulle weet nie noodwendig wat dit is wat ek doen nie of hulle het nie al die kennis nie. Maar as ek bly is, is hulle bly en daarvoor is ek net baie dankbaar. Klankloos. Wie is jy wat jouself ingelaat het hier binne? Wat al die krane van geluk wil toedraai en die put laat leegloop. Leeg tap sodat my tuin kan versmoor, sodat my groen kan verkleur, want dis wat jy soek. Jy trek klankdig gordyne van smart bo oor my. Ek skree, maar daar is niks. Geen wind wat hoor hoe ek huil, geen voëls wat hoor hoe ek sing. En geen daglig wat my donker kamers kan verlig. Niks. My windvanger is stil. Die strelende geluid is weg. Al wat ek nou hoor is my gedagtes in die dak. Daar is te veel. Daar is raak te swaar. Het gaan insak. Inval bo op my. Dalk is dit die enigste uitweg. Die enigste manier om te ontsnap. Ek hoop jy besef jou teenwoordigheid is nie welkom hier binne. Ek sal jou nie die oorhand gee nie. My put sal ek weer vol tap. Nuwe groen sal ek plant. Die gordyne sal ek afskeer en my venster sal oopwaai. My stem sal ek terugkry, strelend, en my kop sal sy swaarheid verloor. Maar my gil sal sy klank terugkry.